Jy sê hierdie is Izibi. Ja, hierdie is Izibi. Hy is als gemaak van computeronderdele. Van sleutelborde wat ek gesrip het en toe die moederbord uitgehaal het en toe daarvan af die vlerke en die vere gesny. Die nek is 'n telefoonkabel. Die gesiggie so die bekkie is 'n muis. Dan het ek die oë is van luidsprekertjies wat mens in die telefoon gehoorstukke kry wat ek net uitgehol het en daar ingesit het. Die CD vir die agterkant van sy kop en dan het ek nog 'n klomp ander klein draadjies en whatnots vir sy haartjies en vir sy bene het ek USB kabels en dan ook nog hierso weer eens computerbeheerbord vir die voete. So as jy ooit weer wonder wat om te doen met jou ou rekenaar. Ja, man, nou kom in 'n marionet. Woah!